Ja, ek moet sê Keetmanshoop se gemeenskap, baie dankie vir hulle ondersteuning. Vir die omliggende plekke, baie dankie. Hulle kom in so ver soos Oranjemund, Lüderitz om te kom na die expo toe. Ek weet die Merry-go-round obviously in die Karas region is een van die grootste trekpleisters. Maar nie net dit nie. Ons wil ook nie die vir die gemeenskap sê, ons wil ook nie net die tradition van die expo laat doodgaan nie. Ons moet die fokus van die expo, die visie hoekom ons die skou geplant is, moet ons nie laat doodloop nie. En dit was om geld te generate, om terug te ploeg in die agriculture gedeelte en in die industrie gedeelte, in die SMEs en dan ook in die toerisme opkomende besighede. Dis die rede hoekom ons dit doen. En dit wil sê dit moet doodloop. So hulle moet betrokke raak. Hulle moet ook kyk vir die jong opkomende SMEs wat nie kan die fooie bekostig wat ons vra nie. Ons is reël en lenient. Hulle kan vra vir 'n compensation en die munisipaliteit het ons ook al stalletjies gesponsor sodat deur die LED kantore vir hulle kan akkommodeer. So die platform is daar en ek vra die gemeenskap om on board te kom. Hulle moet nie by die huis sit as hulle iets met hulle hande kan doen nie. Want deesdae is dit baie belangrik dat ons vir onsself kan iets genereer om geld te maak vir ons families. So ja, word betrokke, gemeenskap, kom on board. Volgende jaar sal ons definitief meer volunteers inkry, want dit sal groot wees. Ons vra nou al dat volunteers vir hulle bereidwilligheid begin skep en dan kom na die komitee en sê ek is hier, ek is on board, ek wil help.